Hallo maats, het jy al ooit gehoor van Ragab? Ragab is die vrou wat die twee verkenners of die twee spioene gehelp het in Jericho. Maar kom ek vertel julle wat gebeur het. In Joshua 2 kan jy gaan lees van hierdie story. Joshua en die kinders van Israel het die beloofde land ingegaan, Kanaan. Hulle het daar ingetrek en die eerste stad wat hulle moes verower het of ingegaan het was Jericho. Joshua stuur toe voor die tyd in die geheim twee spioene om die land en Jericho te gaan verken. En hierdie twee spioene beland toe in Ragab se huis, want sy het in die muur van hierdie stad gebly. Die koning van Jericho het gehoor, daar is twee spioene in Ragab se huis en stuur toe soldate na Ragab toe en sê vir haar in Joshua 2 vers 3, lewer hierdie manne uit wat na jou gekom het, wat in jou huis ingegaan het, want hulle het gekom om hierdie land te verken. Met ander woorde, die koning sê, hierdie manne het gekom, en jy moet hulle aan ons bekend maak, dat ons hulle gevange kan neem. Maats, dit is wat Ragab gedoen het. Maats, Ragab het hierdie twee spioene in haar huis weggesteek, en maats, Ragab se naam in Hebreeus is Rahav, wat beteken om groter te maak, om te vergroot, om plek of spasie te maak. Ragab het hierdie twee verkenners, hierdie twee spioene weggesteek op haar dak en vir die koning se dienaars gejok oor waar hulle was. Hoekom het Ragab dit gedoen? Joshua 2 vers 9 tot 11 sê vir ons, toe Ragab vir die twee spioene sê, ek weet dat Abba Vader die land aan julle gegee het, aan die kinders van Israel, en dat ons bang is vir julle, omdat Abba Vader met julle is. Dan in Joshua 2 vers 12 tot 13 sê Ragab vir die twee verkenners of spioene, sweer dan nou toch vir my by Abba Vader, dat terwyl ek aan julle guns bewys en julle wegsteek en julle uithelp, julle ook aan my familie 'n guns sal bewys en gee my 'n betroubare teken dat julle die lewe van my vader en my moeder en my broers en my susters en almal wat aan hulle behoort sal spaar en ons siele sal red van die dood. Dan sê vers 14, toe sê die twee spioene vir haar, ons sal julle beskerm en ons sal as ons die stad inneem. Maats, raai wat doen Ragab toe? Sy het hulle by die venster van haar huis laat uitgaan, dis teen die muur van die stad, het sy 'n rooi tou deur die venster laat afsak, sodat hulle in die berge kon gaan wegkruip het vir die koning van Jericho. Met ander woorde, Ragab hang hierdie tou by die venster uit en sê, julle moet hier uitgaan. En hulle sê, dankie Ragab, ons gaan, moenie bekommerd wees nie, ons kom terug vir jou en jou familie. En hulle is af met die tou in die berge in. Maats, hoekom dink julle nogal 'n rooi tou? Die woordjie rooi beteken scarlet. En gaan kyk jy na die Hebreeuse woord, dan praat hulle van 'n crimson worm in hierdie scarlet. Nou, 'n crimson worm is wat ook na Yeshua verwys, maats, in die psalms en werk. Ja, die psalmdigter sê dat Yeshua is hierdie crimson worm. Kan jy dink? Yeshua is 'n worm? Ja, die woord sê dit in Psalm 22, hierdie bloedrooi worm is 'n baie spesiale worm en dit is hoekom die woord sê, Yeshua soos hierdie crimson worm. Hoekom? Want wanneer dit tyd is vir hierdie vroulike moederrooi wormpie om babas te hê, wat sy net een keer na haar hele leeftyd kry sy die stam van 'n boom, 'n paal of 'n stok, sy maak haar dan haar lyf dan aan hierdie hout vas en maak 'n harde rooi dop of 'n crimson sel om haar lyfie. Sy is so sterk en permanent dan vas aan hierdie hout of aan hierdie boom, dat die skulp nooit verwyder word sonder om haar liggaam heeltemal uitmekaar te skeer en wat haar dan doodmaak nie. So hierdie bloedrooi worm lê dan haar eiers onder haar lyf, onder hierdie beskermende dop, en wanneer die babas, die worm of die larwe uitbroei, bly hulle onder hierdie dop. So, nie net gee die moeder se liggaampie beskerming vir haar babas nie, maar voorsien hulle ook van kos. En hulle word gevoed op die lewende liggaam van die moeder. Met ander woorde, hierdie skarlakenrooi tou of lyn het Ragab se verwagting tentoongestel, dat sy was afhanklik van Yeshua. In hierdie wurmpie is Ragab se story van
Abba Vader wat haar beskerm. In hierdie wurmpie haar kinders word skarlakenrooi vir die res van hulle lewe. So kan jy sien wat se prentjie skilder Abba Vader vir ons in hierdie verhaal van Ragab. Selfs as ons ongeregtig is en ons doen verkeerde dinge soos Ragab en ons is vol sonde, selfs al is ons onregverdig, as ons in 'n ewige verbond met hom sluit, as ons vertrou in Papa God, word hy ons muur van beskerming waarop ons vertoef terwyl ons wag dat Yeshua, want Yeshua sou die stad kom inhaal het en Yeshua se naam beteken verlosser en dis Yeshua se naam beteken verlosser. So gaan Yeshua, soos wat hulle vir Ragab beskerm het, so sal Yeshua ons beskerm. En as ons hierdie rooi tou, as deur Yeshua se bloed, kan ons vry wees en sal Abba ons beskerm. Ja maats, in Abba Vader se huis of plek by Abba Vader sal ons en ons families gered word wanneer die shofar klink. Maats, kan julle onthou het Joshua hulle Jericho ingegaan met 'n shofar wat klink en net so mag ons vir 'n wêreld rooi wys dat ons in Yeshua glo en dat ons vertrou dat Abba ons sal beskerm. Hy is ons beskermer en deur die bloed van die lam is ons vry en is ons deel en kan ons saam met Yeshua in verbond stap en daarom sien ons uit vir die shofar om te blaas. Kom ons bid saam, maat. Papa God, dankie dat ons leer van Ragab wat in geloof hierdie rooi tou uithang en sy het geweet. Sy het geweet hierdie mas manne van U Papa God en dat haar koning boos was en dat U haar en haar familie beskerm het in haar geloof dat sy hierdie rooi tou uithang. En net so is daai rooi tou hierdie betekenis van Yeshua en die prys wat Yeshua vir ons betaal het aan die kruis. Dankie Papa God vir U liefde. Dankie dat ons beskermd is en dat ons kan weet dat U gaan kom om ons te kom haal, koning Yeshua. Ons kan nie wag nie. Dankie vir U liefde. Dankie vir U goedheid. Ons bid dit in Yeshua se naam. Amen. Amen. Shalom maat.